Die Treoc Investor Club se missie is finansiële vryheid vir sy lede. Treoc is 'n beleggings- en finansiële dienstegroep wat onder meer portefeuljebestuur, eiendomme, beleggingssagteware plus opleiding in welvaartbestuur behartig. Die Treoc Investor Club besit meer as 90.000 wonings van meer as 54 miljard rand. Ons doel is om gewone mense wat salaris verdien, vir inkomste verdien, te help om hulle eie eiendomsportefeulje te skep. En die eiendomsportefeulje sal dan ook hulle pensioenplan wees enig as hulle wil aftree. Met so 'n pensioenplan kan hulle gouer aftree en ryker aftree. En dan met ons truststruktuur help ons aan die mense om 'n erf van nalatenskap te skep wat kan oorgaan aan hulle kinders sonder enige belasting en sonder enige koste. Deur bates te skep, te beskerm en te laat gedei, is die Treoc Investor Club die aangewese instansie om die deure na welvaart vir 'n mens oop te maak.